Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Onthou jy in Lukas 23 die kwaaddoeners wat saam met Jesus gekruisig was? Een van die misdadigers was vol bitterheid. Vers 39 sê dat een van die kwaaddoeners hom beledig het en vir hom gesê het: "As u die Christus is, verlos u self en ons." Het jy al ooit by jouself gewonder hoekom hierdie man so teenoor Jesus gereageer het? Miskien het hy baie swaar groot geword en met die verkeerde mense betrokke geraak. Die Bybel sê nie hoe hy 'n misdadiger geword het nie. Maar ons weet dat hy 'n sleg genoeg misdadiger was om deur die leiers van die dag gekruisig te word. Hierdie man was so verhard deur 'n lewe van sonde dat selfs toe hy die dood in die gesig gestaar het, sy hart verhard gebly het. Hy het pas Jesus hoor bid: "Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie." Maar tog het hy onberouvol gebly. 'n Mens moet baie versigtig wees dat die houe wat die lewe jou toedien, nie maak dat jou hart teenoor God verhard nie. Miskien luister jy vandag na hierdie boodskap en jy was al deur baie in jou lewe. Miskien het jy nooit ouers gehad wat jou liefgehad het. Of miskien het jy in jou kinderjare mishandeling verduur of vroeg in jou lewe geliefde verloor. As jy nie versigtig is nie, kan hierdie wonde veroorsaak dat jy verbitterd word teenoor die lewe en teenoor God, wat jou net sal vernietig. Die tweede misdadiger het egter 'n ander reaksie gehad. Vers 40 tot 42 sê: "Maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê: Vrees jy ook God nie, terwyl jy in dieselfde oordeel is? Ons tog regverdiglik, want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade, maar hy het niks verkeerds gedoen nie." En hy sê vir Jesus: "Dink aan my, Here, wanneer u in die koninkryk kom." Soms moet 'n mens net sê: "Here, ek verstaan nie. Ek weet nie hoekom dit of dat in my lewe gebeur het nie. Maar ek kies om te vertrou dat U my beste belange op die hart dra en dat U alles op die einde van die dag vir goed sal laat uitwerk." Jesus het die man geantwoord in vers 43 en vir hom gesê: "Vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Wat is jou reaksie